Goeiemôre liewe vriende. Seoggend wil ek graag 'n kort samevattende voelvlug saam met jou deur die boek Openbaring onderneem. Net sommer so 'n samevatting. Ons het gesien in Openbaring 1:19 dat die boek deel homself in in 3 dele. Hy sê daar: "Skryf die dinge op wat jy gesien het." Dit is hoofstuk 1. Dit handel oor die visioen wat Johannes op die eiland Patmos gesien het, die voorkoms van die Here Jesus, die boodskap wat hy aan Johannes oorgedra het, die feit dat hy sê in hierdie boek Openbaring die dinge wat gou moet gebeur. Ons sien ook in hierdie hoofstuk die Here Jesus tussen die sewe goue kandelaare wat sy kerk op aarde is, ook vir ons uitgebeeld deur sewe gemeentes, Efese tot en met Laodicea. En dan sê Hoofstuk 1 vers 19 in die tweede plek en skryf die dinge wat nou is. En dit verwys na Hoofstuk 2 en 3 wat vir ons 'n profetiese uiteensetting van die bedeling van die kerk gee. Wanneer het die bedeling van die kerk aangebreek? Op Pinksterdag toe die Heilige Gees uitgestort is. Toe is die kerk van die Here Jesus op aarde geplant. En die kerkgeskiedenis word pragtig ingedeel in sewe tydperke. Efese beeld vir ons die apostoliese tydperk die eerste 100 jaar uit. Smirna beeld vir ons die volgende 200 jaar uit waar die kerk baie baie wreed deur 10 keisers van die Romeinse ryk vervolg is. Dit het begin by Nero, dit het geëindig by Diocletianus, verskriklike vervolgings. Pergamon beeld vir ons die tyd uit toe keiser Konstantyn op die toneel verskyn het en hy die kerk en die staat in die huwelik bevestig het, met mekaar laat trou het. En Pergamon beteken dan ook jy is getroud. Theatire verwys na die donker middeleeue. Theatire beteken aanhoudende offers en dis die tyd van rooms-katolisisme met al die vreemde, onbybelse dinge wat in die kerk ingevoer is. Sardes verwys na die tyd van die reformatie met Martin Luther, Johannes Calvin, Ulrich Zwingli, John Knox in Skotland. En Filadelfia verwys na die tyd van die groot ontwakings hier in die laat 171800s en Laodicea verwys na die lou tyd die tyd van menseregte die tyd waarin ons nou lewe. Wanneer die bedeling van die kerk afgesluit word, met ander woorde, Laudesia ten einde loop, het ons in 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18 gesien, die Here Jesus kom sy kerk haal. Hy gaan ons wegvoer in die lug na hom toe, sodat ons kan wees waar hy is, en dan sien ons die derde deel van Openbaring en dit is dan hoofstuk 6 tot 22. Hoofstuk 6 tot 18 is 'n beskrywing van die groot verdrukking en ons het gesien dat die groot verdrukking begin met 'n tydperk van 3 en 'n half jaar, die eerste helfte van die groot verdrukking waar die anti-kris hom as 'n vredesvors gaan voordoen. Hy gaan die Here Jesus met ander woorde naboots. Maar in die helfte van die verdrukking het ons in Daniël 9:27 gesien, sal hy in die tempel ingaan en sal hy as gruwel van die verwoesting op die toneel verskyn. Dan gaan hy mense wat in die groot verdrukking tot bekering kom wreed vervolg en hulle sal met hulle lewe betaal vir hulle geloof. Toe ons na Openbaring 4 gekyk het, was dit baie duidelik dat al die mense wat in die bedeling van die kerk gered is, tot geloof gekom het Die Here Jesus as hulle saligmaker ontmoet het en gesterf het, hulle siele het na die paradys verhuis die dag toe hulle gesterf het. Dis wat Jesus ook vir die man aan die kruis gesê het: Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En daarom lees ons in 1 Tessalonisense 4 in vers 14, 15 rond dat wanneer Jesus terugkom om sy bruid te kom haal, sy kerk te kom haal, dan bring hy die siele van die onslapende kinders van God saam met hom en daar vind die opstanding van die regverdiges plaas. Hierdie siele wat saam met Jesus kom, word met hulle liggame verenig Ons wat in die lewe oorbly, sê 1 Korintiërs 15 word in 'n oomblik en 'n oogwink verander en ons word almal saam weggevoer die Here te gemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. En daarom ontmoet ons ook die verheerlikte opgestane veranderde kerk in Openbaring 4 uitgebeeld as 24 ouderlinge op trone met krone op hulle hoofde en wit klere aan. En ons lees ook dat hulle hierdie krone voor die Here Jesus se voete werp en sê: U is waardig. Aan ander woorde tussen Openbaring 3 en 4 kom haal die Here Jesus sy bruidskerk, die kerk word verheerlik, ons is op trone en ons aanskou al die gebeure van die groot verdrukking. Eerstens vanuit die hemel in die teenwoordigheid van God en die Here Jesus waar Jesus dan die seels begin oopmaak. Nou die groot verdrukking word in twee dele gedeel. Die eerste 3 en 1/2 jaar word vir ons deur die eerste seël uitgebeeld waar die anti-kris as 'n vredevors, 'n vals vredevors natuurlik op die toneel verskyn. Ons het gehoor in 1 Tessalonisense 5 dat Paulus sê as hulle sê vrede en veiligheid dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnoot 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie en dan breek die dag van die Here aan die laaste 3 en 'n half jaar en die oordeele van God word op 'n goddelose sondige wêreld uitgegiet en hierdie oordeele van God word vir ons mooi uitgebeeld deur die sewe seels later ook sewe basyne wat engele gaan blaas en dan later ook sewe skale of kruike wat die um, engele op die aarde gaan uitgiet om God se finale oordeele oor die sondige wêreld te voltrek. Kom ons by Openbaring 18, dan is die groot verdrukking tot 'n einde gekom. Babylon, die wêreldsisteem, die groot hoer wat die mense van hierdie aarde met haar hoerery verlei het, kom tot 'n val en in Openbaring 19 sien ons die wederkoms van Jesus tot op die aarde. Sagaria 14 sê, "Saam met al sy heiliges dan kom die Here Jesus sy vrederyk, sy koninkryk op die aarde oprig." Dis die klip in Daniël 2 wat losraak en al die wêreldkoninkryke vernietig en aan die einde van die vrederyk kom die laaste oordeel, die wit troon, as al die ongereddes voor God verskyn en gefonnis word tot die ewige poel van vuur. En na dit breek die ewigheid aan met die nuwe Jeruselem, die nuwe hemel en die nuwe aarde. Tyd gaan verby en ons gaan die ewigheid in die nuwe Jeruselem saam met God deurbring. En dit liewe vriende is openbaring in 'n neutedop. Met ons volgende oordeenking sal ons voortgaan met die sewende seël en dan gaan ons baie oorsigtelik na die sewe bassyne en die sewe skale kyk. Mag die Here vir jou vandag ryklik seën, mag hy jou vashou in sy liefelike genade. Kom ons dank hom net. Vader, baie dankie vir die groot en wonderbare liefde Dankie vir die boek Openbaring. Dankie dat alles wat in die toekoms voorlê vir ons hierin opgeteken is en dat ons kan weet die geskiedenis van die wêreld is op pad na die dag wanneer Jesus terugkom en die eerste plek sy koninkryk sy vrederyk op aarde gaan kom oprig en daarna vir ons die ewige heerlikheid waar tyd verby is by die nuwe Jeruselem die nuwe hemel en die nuwe aarde gaan bring o o Here Jesus ons aanbid u vir u groot genade amen wonderlike naweek vir elkeen die Here se seën tot siens